Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie Dinsdagmôre. Dis waternat daar buite. Dit reën heerlik en ek hoop dat jy ook geestelike reën ontvang en dat jou lewe, net soos die gras en die bome daar buite besig is om mooi groen te word, dat jou geestelike lewe ook besig is om dieper te word en groener te word as gevolg van die geestelike reën wat oor jou lewe uitstort. Ek wonder of jy al groepsdruk ervaar het. Groepsdruk daar by die werk. Of miskien toe jy op skool was. Miskien is jy nog op skool en ja, groepsdruk is iets wat nogal mense se lewens kan vernietig. Jy kry wel goeie groepsdruk, maar ek dink ons almal weet tog dat groepsdruk altyd 'n negatiewe effek op enige persoon se lewe het. Mense wat of groepe wat wil hê dat jy iets moet doen of iets saam met hulle moet doen wat teen jou integriteit en teen jou waardes en normes skree. En dan soek die knie en doen ons dit want ons wil tog nie uitvoel nie en ons wil tog net nie deel van die minderheid wees nie. Maar ek lees iets daarin in Spreuke, nogal die heel eerste hoofstuk, sommer binne die eerste 10 verse. Spreuke 1 vanaf vers 10. Ou Salomo praat so 'n bietjie van groepsdruk. Hy praat so 'n bietjie van hoe ek en jy die groepsdruk van hierdie lewe moet hanteer. Hy sê my seun, hy's besig om met sy seun te praat, dalk ook met sy geestelike seuns vanmôre, vind my en jou. Hy sê as sondaars jou wil verlei, moet jy nie inwillig nie. 'n Ander vertaling sê anders, hy sê my seun, as sondaars jou wil verlei, stem nie in nie. Moenie instem nie. Moenie ja sê vir die lekkerte van die lewe en om in te wees by die groepe en om deel van die kliek te wees nie. Hierdie vers is 'n vaderlike waarskuwing wat Salomo aan my en jou vanmôre wil gee. Aan ons vir vandag hier in 2025. Die wêreld is vol stemme wat ons probeer aftrek van die regte pad af. Mense, hoor mooi, selfs vriende, kollegas is besig om groepsdruk toe te pas om hierdie wêreld van koers af te bring. Om omstandighede na ons kant toe te gooi wat dit vir ons moeilik maak om ja te sê vir God en moet ja sê vir die stemme. Versoekinge klink dikwels so onskuldig. Ons sal die woorde hoor van, ag niemand sal weet nie, man dit is nie so erg nie, of almal doen dit. Maar die pad van sonde begin altyd by die woordjie ja. Salomo sê eenvoudig, maar ook baie kragtig. Hy sê nee. Sê nee, moenie instem nie. Dit beteken, moenie saamstem nie, moenie toegee nie. Hoor gemooi, moenie eers daarna luister nie. As jy deel raak van die verkeerde gesprekke of van verkeerde planne, kan niks jou daarteen beskerm nie. En gaan nie vinnig die pyn en die nadelige gevolge daarvan in jou lewe ervaar. Wees vandag vas in jou beginsels. Staan op dit wat jy geleer het en dit wat jy gehoor het. Besluit vooraf om ja te sê vir God. Want wanneer jy nee sê vir die wêreld, is dit tog so maklik om ja te sê vir God. Die Here sê so mooi in sy woord, hy sê dat 'n vriend van hierdie wêreld is 'n vyand van God. Elke nee vir 'n sonde is 'n ja vir ons koning. Laat die Heilige Gees jou help om onderskeidingsvermoë te kry, om te weet watter stemme jy moet afkeer en watter stemme jy moet aankeer, sodat jy nie deel van die groep kan word nie. My seun, jy wat vanmôre na hierdie boodskap luister, as die wêreld en die sondaars jou wil verlei, moet jy nie inwillig nie. En ek weet, jy weet vanmôre waarvan ek praat. Ek praat van daardie lelike partytjies, daardie lelike gesprekke rondom die braaivleisvuur, daardie grappies wat nie pas by die gelowige nie. Daardie transaksies, daardie manier van besigheid doen en ja, jy weet, en ek wil vanmôre vir jou vra, moenie instem nie. Here help ons om te kan onderskei tussen reg en verkeerd en tussen lig en donker. En help ons Here om nee te sê en nie in te stem vir die stem van die wêreld nie. Amen.